Dis die waterbron wat duisende akker landbougrond besproei, maar Suid-Afrika se riviere is vrot van die vlakke van menslike ontlasting. Die E. coli bakterievlak in sommige van die riviere is 10.000 keer hoër as die toegelate vlak van die Wêreldgesondheidsorganisasie en Departement van Waterwese. Die bevindinge is vervat in 'n studie wat deur die Waternavorsingskommissie gelas is. Navorsers van die Universiteit Stellenbosch sê ons riviere is so gevaarlik dat volle menslike kontak met die water jou dood kan veroorsaak. E. coli kan diarree, ontwatering en in uiterste gevalle nierversaking veroorsaak. Riviere in die Wes-Kaap word die meeste geraak, waaronder die Plankenburg en Mosselbank rivier. Ander besoedelde riviere sluit Gauteng se Kliprivier in, die Beinspruit in KwaZulu-Natal en die besproeiingskanaal van die Loskopdam in Mpumalanga. Onverwerkte rioolvuil wat van afvalwaterbehandelingsaanlegte afkomstig is en besmetting weens menslike aktiwiteit dra hoofsaaklik tot die besoedeling by. Daar is die afgelope paar jaar toenemende kommer oor die veiligheid van Suid-Afrika se landbouprodukte. Die Kaapstadse Kamer van Koophandel is deur die Europese Unie gewaarsku oor varsprodukte wat met besoedelde water besproei word. Navorsers maan ook dat Suid-Afrika se vrugte- en groente-uitvoere opgeskort kan word. Die land se drinkwater is egter steeds van die veiligste ter wêreld. Die departemente van Waterwese en Landbou en die landbouorganisasie Agri SA sê hulle moet nog die verslag bestudeer voordat hulle kommentaar kan lewer.